Het julle geweet Jesus is ons herder? Wanneer ek dalk bang voel of ek voel ja, ek het 'n bietjie leiding nodig, dan is Jesus die een wat dit vir ons kan gee. Kom ons dink gou 'n bietjie. Kom ons dink aan diere. Diere het verskillende verdedigingsmeganismes as hulle bang is. 'n Verkleermannetjie raak dieselfde kleur as sy omgewing. Ek het my groen hempie aan en ek het gehoop daar kan ek hier teen die groen muur insmelt. Dan dink ek aan 'n skilpad. Skilpad het 'n lekker dop, as daar gevaar is, kruip hy in. Ek dink aan 'n eystervark. 'n Eystervark het drie penne, nê. Nee, as 'n ding hom wil byt, dan steek die penne hulle. Wat 'n verdediging sou jy graag wou hê wat 'n dier ook het? Wat jy sê, "O, oh, ek sou nogal hou daarvan om hierdie ding te kan doen." Skape wat bang word, maak er lawaai, want hulle kan nie wegkruip nie. 'n Groot, lekker vet wollerige skaap staan net hier. So hy skree, "Bæ!" en hy skop en hy gaan te kere en hy hardloop. Maar dan as daar 'n herder naby is, wat doen die herder? Hy bly kalm en dan roep hy die skape. Hy roep hulle. Hy sê hierso, hierso. En dan kom al sy skape en hy kan hulle na veiligheid toe vat. Ek wonder of daar 'n tyd is wat jy al bang was of onseker gevoel het en iemand jou dalk gehelp het, dat jy voel, "Ja, dit was so, ek was so bly daai dag toe hierdie persoon hier aankom of toe hierdie persoon my gehelp het." Het julle geweet toe die engele vir die herders vertel Jesus is gebore, was hulle soos die skape. Hulle was eers bang. Hulle wou ook eers gewonder wat gaan aan. Dan sê die engel, jy hoef nie bang te wees nie. Ons lees hierdie vreeslike mooi stuk in Psalm 23 wat sê dat God is ons herder. Hoor hoe mooi is dit. Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde en hy bring my by water waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. En selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. Jesus is ons herder. Wonder in watter deel van jou lewe wil jy hê dat Jesus jou ook moet lei, of watter onsekerheid of bang wees wil jy graag vir hom gee? Kom ons bid daarvoor. Jesus, my groot herder, soms is ek bang of onseker. Lei my, wees naby my en help my om U stem te volg. Dankie dat U my altyd oppas. Amen.